Goeiedag. Ek groet jou in die naam van Jesus Christus, ons Here, deur die kragvolle werk van die Heilige Gees in jou lewe. Vrede vir jou. Nou vandag is die derde boodskapie van ons Pinksterreeks van 3 dae en ek wens u dan ook die seën van die Here toe en die kragvolle werking van die Heilige Gees ook in jou lewe. Mag vanaand se boodskapie ook vir ons in ons hart raak en ook ons geestelike lewe dan ook versterk. Want dit is Pinkstertyd in ons kerklike jaar, waarin ons dink aan Handelinge 2 met die uitstorting van die Heilige Gees en die toespraak van Petrus en waar baie mense tot bekering gekom het onder die leiding van die Heilige Gees. Nou, vanaand gaan ons 'n bietjie fokus oor die werk van die Heilige Gees in jou gebedslewe. Baie belangrik. Maar voordat ons gaan saam lees, kom ons bid saam. Here God, Hemelvader, baie dankie dat U ons uitnooi om te sê, maak al julle behoeftes in gebed en smeking en met 'n dankbare hart aan die Vader bekend. Baie dankie dat U woord ook sê, bid sonder ophou, bid gedurig. Baie dankie dat U ons ook geleer het om te bid, om te kan sê, ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig wees, en ons wil U naam heilig. En dankie Heilige Gees dat U ons lei en voorgaan in ons gebedslewe en dat U saam met ons bid. Leer ons om saam met U te bid en dan weet ons sal U ons gebede na die Vader toe dra en dit verhoor. Seën ons in ons gebedslewe, seën ons ook in besonder in hierdie Pinkstertyd waarin U disippels hulle ook afgesonder het en gewag het vir die krag van die Heilige Gees wat oor hulle moet kom om uit te gaan en 'n getuie in hierdie wêreld te wees. Laat ons dit ook wees, deur die kragvolle werking van U Heilige Gees, en laat ons volhard in ons gebedslewe. Ons bid dit met 'n dankbare hart tot eer van U naam. Amen. Nou die vraag oor ons gebedslewe vanaand is, bid ons saam met die Heilige Gees of nie? Bid ons saam met die Heilige Gees en bid die Heilige Gees saam met ons? Vreemde vraag. 'n Vreemde vraag wat ons eintlik kan sê, maar dis logies. Die Heilige Gees bid mos saam met ons. Maar kom ons hoor wat sê die woord van die Here wanneer dit kom by die Heilige Gees wat saam met ons dan ook bid. Wanneer die Here praat oor gebed, dan sê hy in Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 5: Verder as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. En dan sê die Here, so moet julle bid, en hy leer ons die Onse Vader. Waarvan hou die Here nie? Hy hou nie van gebede sonder die Heilige Gees nie. En die Jode en die skynheiliges, wat hy hierso noem, het 'n stortvloed van woorde gehad, op die straathoeke gebid om gesien te word. En hulle het gedink met 'n stortvloed van woorde gaan hulle mense beïndruk en miskien ook God beïndruk. Maar die Here sê hy hou nie daarvan nie. Hy hou nie daarvan dat ons maar net van 'n gebed 'n gewoonte maak, iets wat mense beïndruk en wat ons dink God gaan beïndruk nie. Die Here sê nee, hy hou nie daarvan nie. Dit is nie ons bid nie. En so gebed is sonder die Heilige Gees. Die Heilige Gees bid nie saam met skynheiliges stortvloed van woorde net om gesien te word nie. Dit is, kom ons noem dit 'n mensgebed. 'n Resitasie gebed wat ons opsê, as ons dit in soveel woorde wil beskryf. Wat sê die Here vir ons? Bid saam met die Heilige Gees en laat die Heilige Gees
saam met jou bid. En dan is dit 'n gebed wat verhoor word. En dan lees ons dit in Romeine, die boek Romeine. En kom ons lees 'n gedeelte hier saam wat dit bevestig. Romeine hoofstuk 8 vers 16 sê, hierdie gees, dis die Heilige Gees, getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Die gees van God getuig saam met ons gees van ons kindskap. En verder in vers 26, die gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Wat 'n pragtige gedeelte. 'n Gedeelte wat vir ons sê, gaan na jou binnekamer, maak die deur toe, raak stil saam met God, raak stil saam met die Heilige Gees, vra die Heilige Gees om saam met jou te bid, want jou woorde is baie keer min. Jy het nie 'n stortvloed van woorde nie. Hierdie gedeelte sê baie keer het jy net 'n sug. Ek het al baie keer gesê, baie keer het jy net 'n traan. En 'n sug en 'n traan is 'n gebed, as die Heilige Gees saam met jou bid. In hierdie sug voor God, en hierdie traan voor God, waar jy sê, Here, ek het nie genoeg woorde om te bid nie. Kom die Heilige Gees en hy dra daai sug, die traan, die min woorde van 'n gebed, 'n stammelende gebed, kan ons dit noem, draai na die Vader toe oor. En hy sê presies vir die Vader wat jy gebid het. Wat in jou hart aangaan, wat in jou binneste aangaan. Hy ken jou, hy deurgrond jou, hy tree vir jou in. Hy maak van jou sug en jou traan 'n gebed, 'n pleidooi voor die Vader. Hoe wonderlik is dit nie? Dan bid jy saam met die Heilige Gees en die Gees bid saam met jou. En dit is wat dan ook hier geskrywe staan. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En die Heilige Gees ken die bedoeling van die hart, die opregtheid van die hart. Hy ken ons gebede as ons al ons behoeftes in gebed en smeking aan die Here bekend maak. Elke gebed wat ons saam met die Heilige Gees bid, word oorgedra aan die Vader. Wat doen die Vader? Hy verhoor dit. Hy luister. Hy luister na die stem van die Heilige Gees. Hy luister na Jesus wat vir ons intree by die Vader. Hy luister hoe die Heilige Gees ons swakheid van woorde, sug en traan oordra in 'n heilige gebed voor die Vader, in 'n neerkniel voor die Vader. Hy hoor 'n noodgebed, 'n uitroep om te sê, Here, help. En dan sê die Heilige Gees vir die Vader, help met wat ook al die versigtiging en die behoefte van die hart is. Daarom kan ons met eerlikheid en vrymoedigheid vir die Heilige Gees sê, Gees van God, bid saam met my. En ons bid saam met die Gees. En daar waar ek nie meer weet nie, sê ek, Gees, bid verder. Dra hierdie gebed aan die Vader oor, en die Vader sal dit verhoor. Het jy dan al, as jy saam met die Heilige Gees agtergekom, dat die Heilige Gees, wanneer hy dit aan die Vader oordra, die Vader jou antwoord? Jy hoor die stem van die Heilige Gees, jy hoor sy leiding, jy hoor hoe hy jou gebede verhoor en antwoord, dan weet jy, bid jy aan die krag van die Heilige Gees. Dan bid die Heilige Gees saam met jou en jy saam met die Heilige Gees. As jy in jou binnekamer gaan, so belangrik, raak stil. Ervaar die Heilige Gees hier binne in jou gedagtes, in jou hart, in jou emosies. Ervaar hoe die Heilige Gees vir jou sê, kom ons bid saam. Kom ons bid saam. Ek en jy, ek en die Heilige Gees,
Kom ons bid saam. En dan bid jy saam met die Heilige Gees en die Gees bid saam met jou. Wat 'n wonderlike, kragtige gebed teenoor die Vader om te kan sê, Abba Vader, die Gees van God, bid saam met my Gees en dra my gebed oor na u Vadertroon. En dan verhoor hy dit. Mag jy die seën van jou gebedslewe ervaar, deurdat jy saam met die Heilige Gees bid en die Gees saam met jou bid. En dan verhoor die Vader jou en hy antwoord jou. En wat sê die Bybel? Dan kry jy meer as wat jy gevra het of wat jy selfs verdien. Die Vader wat jou liefhet wil dit vir jou gee, omdat jy saam met die Heilige Gees bid. Mag die Here jou gebedslewe seën deur die kragtige saambid van die Heilige Gees in jou lewe. Amen. Heilige Gees, ons nooi u uit om te kan sê, bid saam met ons. Dra elke gebed aan die Vader oor. Al is dit 'n sug, al is dit 'n traan, al is dit 'n paar stammelende woorde, al is dit 'n noodkreet. Heilige Gees, tree vir ons in met die versigtinge wat u weet in ons lewe aangaan en wat u baie duidelik aan die Vader oordra en die Vader ons gebede verhoor. En daarom Vader, baie dankie dat u 'n liefdevolle Vader is wat die intree van die Heilige Gees hoor, verstaan en ons antwoord omdat u ons liefhet as u kinders. En daarom seën ons gebedslewe deur die kragvolle saambid van die Heilige Gees in elke gebed van ons lewe tot eer van God. Amen. Mag jou gebedslewe saam met die Heilige Gees geseënd wees en vrede vir jou in die naam van Jesus deur die kragvolle saamwerk en saambid van die Heilige Gees in jou lewe. Amen.